paar mense het dan gesê by die tweede ene hulle het baie siek geword. Ek het nou nog nie was by die een vaksin en toe nog nie by die tweede een nie en ek gaan by die tweede ene ek was net bietjie baie nervous because a paar mense het dan gesê by die tweede ene hulle het baie siek geword en so ek was nou nie okay met dit nie, but ek sal in die nuwe jaar gaan vir die tweede ene en ek dink vir my is die vaccine belangrik you know net om te verseker dat jy nie dood sal gaan nie, you know, at least die simptome sal jy so erg wees en hopefully prevent dit vir jou om in intensiewe corona, want ek weet nie wat 'n variant kom nou nie en ek dink maybe kan die vaccines vir ons protect van die variants en dat dit so erg aansteekbaar is vir ander se ja, so.